Goeienaand. Dit is vir my 'n groot voorreg om vanaand op hierdie tyd, op hierdie manier, saam met julle die Here se hemelvaart te kan vier. Laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was, ook in julle wees. Hoewel hy in die gestalte van God was, het hy gelykheid aan God nie beskou as iets om aan vas te klem nie, maar hy het homself daarvan leeg gemaak deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy in die vorm van 'n mens verskyn het, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en aan hom die naam geskenk wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elke knie sal buig van diegene wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, en elke tong sal bely, Jesus Christus is die Here, tot eer van die Vader. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. En bring ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, ek groet julle in die Here se naam, genade en vrede vir elkeen van julle van God ons Vader, van die Here Jesus Christus ons Verlosser, deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons sing 'n lied tot eer van die Here saam. Dis so min wat ons die geleentheid kan kry om die aandgesang te sing, lied 563. Kom ons sing dit nou saam tot eer van die Here. Ek praat gisteroggend met iemand en hy sê vir my, dit voel amper soos voor die Tweede Wêreldoorlog. Die hele wêreld
is ongemaklik, want in die hele wêreld broei daar soveel dinge. En ons besef die wêreld kan nie so aangaan nie. Maar ons probeer maar ons oë daarvoor toemaak, ons probeer maar maak asof alles alright is. Maar ons weet, iewers gaan hierdie dinge tot 'n uitbarsting kom. Ek het my mors doodgeskrik toe hy dit sê, want ek het besef dis waar. Dis waar, ek bly hier op die plot, ons bly hier op Hakdoornboom en ja, die dinge gebeur en ons koes nou maar laat die dinge wat gebeur ons nie tref nie, maar ons weet, so kan die wêreld nie aangaan nie. Daarom dink ek dis 'n groot voorreg vir ons om juis vanaand Hemelvaart te kan vier. Hemelvaart, in die NG Kerk loop Hemelvaart outomaties uit op Pinkster. En vir hierdie Pinkster wat Sondag aand begin, ons gaan dit by die kerk hê. Sondag aand tot Donderdag aand gaan ons stilstaan by Romeine 12. Dis lekker want ons lees juis hierdie jaar die hele Romeine brief deur in ons eredienste. So Romeine 12, ons is nou in die eredienste by Romeine 6, maar ons gaan Romeine 12 lees. Romeine 12 wat vir ons wys hoe ons moet leef. Romeine 12 wat begin dat ons onsself as lewende offers aan God moet skenk. En vir vanaand gaan ons kyk, wat sê Romeine oor Jesus se lewe na sy dood? Met ander woorde, Jesus se opstanding en hemelvaart. Nou oor Jesus se opstanding en hemelvaart lees ons in detail in die evangelies, maar dit is tog interessant dat ons ook in Romeine aanduidings daarvan kry, veral dan sy opstanding. Die eerste wat ons kry is in Romeine 1. Daar lees ons van Jesus dat hy na die gees van heiligheid op grond van sy opstanding uit die dood kragtig aangedui is as seun van God. Dit wil sê, Jesus het hier op aarde gesê hy is die seun van God. Maar wat is die bewys daarvan? Die bewys was dat hy uit die dood opgestaan het. Want toe hy uit die dood opgestaan het, het hy bewys hy het iets gedoen wat geen mens op aarde kan doen nie, en dit is om die dood te oorwin, deur die dood te beweeg en dan na die menslike liggaam op te staan, maar ons weet dat hy 'n verheerlikte liggaam gehad het. Hoe raak dit ons? In Romeine 6 vers 4 lees ons die volgende: Deur die doop is ons dus saam met hom in die dood begrawe, sodat net soos Christus deur die magtige heerlikheid van die Vader uit die dood opgewek is, ook ons so 'n nuwe lewe kan lei. Jesus het opgestaan daardeur dat hy bewys dat hy die seun van God is, met ander woorde, God self. En ons word aan hom verbind. Hoe? Paulus praat hier van die doop. Ons weet destyds het hulle die mense deur ek wil nou amper sê 'n trog amper laat loop, die doopvond, jy het aan die een kant ingegaan, dan het jy heeltemal onder die water weggesak en dan het jy aan die ander kant uitgekom. En dan was hierdie in die water gaan 'n simbool van Jesus se dood, en so is ons saam met hom dood, en as ons dan aan die ander kant uitkom, dit is dan simbool van Jesus se opstanding, ons het saam met hom opgestaan. Of ons nou in 'n rivier gedoop is, en of ons nou in 'n kerk met 'n doopvond wat diep genoeg is dat ons onder kon gegaan het, gedoop is, en of ons nou net met besprinkeling water op die kop gedoop is, feit bly staan. Deur die doop het ons deel in Jesus se dood, die water wat dan nou die bad van wedergeboorte voorstel, of die druppels wat Jesus se bloed aan die kruis voorstel. En omdat ons saam met hom gesterf het, het ons dan ook saam met hom opgestaan. Daarom leef ons nou 'n nuwe lewe. Ons is nie meer die ou mens wat ons was nie, die nuwe lewe. Die kinderdoop, ja, dit geld van die kinderdoop ook. Want ons moet onthou, die doop is nie 'n towerding wat gebeur nie. Dis nie as ek een kant van die doopvond ingaan, as ek nog 'n sondaar, as ek aan die ander kant uitkom, is ek rein nie. Die doop, lees ons, is 'n simbool en 'n teken. Met ander woorde, dit is die waarborg wat ons het, dat ons saam met Jesus aan die kruis gesterf het en saam met hom opgestaan het. As iemand dan tot bekering gekom het, het hy reeds 'n nuwe mens geword, en die doop is dan net 'n bevestiging daarvan. Vir ons wat as kinders gedoop is die doop dan die bevestiging dat ons saam met Jesus gesterf het en saam met hom opgestaan het, en wanneer ek dan tot bekering kom, wanneer ek dan weergebore word, dan word dit 'n werklikheid in my lewe. Jesus se opstanding bevestig dat hy die seun van God is. Jesus se opstanding bevestig dat ek die nuwe lewe het. Dan is daar een gedeelte wat praat van
Jesus se hemelvaart. Dis uit die baie besondere gedeelte aan die einde van Romeine 8. Ons lees in Romeine 8 vers 34, wie sal ons veroordeel? Dit is Christus Jesus wat gesterf het, meer nog wat opgewek is, wat ook aan die regterhand van God sit, wat ook vir ons intree. Wat sal ons van die liefde van Christus skei? Ek wil vir julle 'n baie besonderse prent wys. Dis 'n prent wat ek gevra het my ChatGPT AI moet genereer. Ek het met hom gepraat so 'n bietjie oor hierdie gedeelte oor Romeine en Romeine 8 vers 34. En hy het met 'n interessante prent vorendag gekom. Kyk net na hierdie prent. Dit is 'n gebou wat opgerig word en die fondament van die gebou is Jesus se hemelvaart. As ek dit vir julle verduidelik het, dan het dit mooi geklink, tipies predikante taal, Jesus se hemelvaart is die fondament waarop ons bou. Maar as jy na die prentjie kyk, dan sien jy die prentjie maak eintlik nie sin nie. Want ons is gewoond, fondamente moet in die grond wees. 'n Fondament daarbo in die lug, dit maak nie vir ons lekker sin nie. Maar dis juis waaroor dit gaan. Ons bou nie ons geestelike gebou in die modder van die aarde nie. Ons bou nie aan Jesus se kerk in die modder van die aarde nie. Die opstanding van Jesus en sy hemelvaart is die fondament waarop ons hier op aarde bou aan dit wat God verteenwoordig. Want Jesus het inderdaad opgevaar hemel toe. Hoe dit werk, moenie vir my vra nie. Vandag met die moderne wetenskap dink ons anders aan die hemelvaart as sê nou maar 200, 300 jaar terug. Ons weet, die ruimtevaders het nog nie die hemel ontdek daarbo nie. Ons weet, die hemel is iets amper soos 'n ander dimensie. Hoe dit ook al sy. God het die skepping gemaak. God het tyd en ruimte gemaak. God het die wêreld gemaak. En God is buite hierdie wêreld. Wat het gebeur? Jesus het as mens in die wêreld gekom, saam met ons in die wêreld gelei onder die mag en magsmisbruik van die Joodse leiers en die Romeinse owerheid. Jesus is gekruisig en hy het gesterf. En met Jesus se sterwe het hy nie soos ons net onder die grond ingegaan waar ons ontbind nie, of in 'n verrassing waarin ons basies dieselfde as onder ontbinding deurgaan. Nee, Jesus het gegaan, ek wil nou amper sê, na die transcendentale wêreld, die ander wêreld, God se wêreld toe. Waar die bose is, waar die doderyk ook is, want dood is deel van ons menswees, maar Jesus het in die ander wêreld ingegaan om die dood te vernietig. Dis vir my ongelooflik om te weet dat ek nooit in die doderyk sal ingaan nie. Ek sal nooit, wat die doderyk in hel ook al mag wees, ek sal nooit daar ingaan nie. Ek gaan reguit spreekwoordelik hemel toe, want Jesus het die poorte van die dood nie net toegesluit nie, hy het dit heeltemal vernietig. As ek wil sien, hoe kom ek in die hel? Jammer meneer, die pad is opgebreek, die plek is afgebrand. Die doderyk? Nee, die dood is nou vir my 'n deur na die ewige lewe toe. Jesus het die dood ingegaan, Jesus het toe opgestaan as bewys, sodat ons kan weet wat hy gepraat het, is nie maar net stories nie. Hy het hier op aarde geleef, hy het 'n klomp dinge gedoen, hy het byvoorbeeld aan die disippels verskyn toe hulle toegesluit was in 'n kamer, hy het 'n week later aan hulle verskyn sodat Thomas hom kan sien, hy het aan die Emmausgangers verskyn en skielik uit hulle midde verdwyn. Jesus het daar by die see van Galilea aan hulle verskyn, die wonder gedoen van die visse wat hulle gevang het, vir hulle vis gebraai, saam met hulle op die strand gesit, hulle het geëet, en toe het Jesus opgevaar hemel toe. Daardie 40 dae wat Jesus hier op aarde was na sy opstanding, dit het seker baie dinge beteken, maar die belangrikste was, dink ek, dat Jesus aan 'n klomp mense verskyn het, sodat niemand hoef te glo dat Jesus nie werklik opgestaan het nie. Hoe sy opstandingsliggaam was, dit weet ons nie. Niemand het die opstanding gesien nie, maar almal het gesien dat die graf leeg was en dat Jesus aan hulle verskyn het. Toe vaar hy op hemel toe. Hoekom? Klomp redes, maar die rede wat ons hier in Romeine 8 kry, is dat hy aan die regterhand van God kan sit en dat hy vir ons intree.
dat hy pleit vir ons. Wat beteken dit? Dit beteken in die hemel is daar, kom ons sê, iets soos 'n hofsaak. God die Vader is die regter, Jesus is die een wat vir my verdediging optree. Wie is die aanklaer? Die aanklaer het hom so wangedraai, hy is uit die hemel uitgegooi. Die Satan is die aanklaer so. Nou staan Koos daarvoor, God die Vader, my saak verskyn, en die Here vra, wie kla hom aan? Wat is die aanklag teen hom? Nee, hier is niemand wat hom kan aankla nie. Wat is sy verdediging? My verdediging is, Jesus wat praat en sê, Here, moenie na Koos se lewe kyk nie, want hy sukkel maar. Hy is ook maar net 'n mens. Maar Here, kyk na die bloed wat ek op Golgotha gestort het, terwille van hom. En nou kom ek môre en ek ry op die Soutpampad en ek vererg my en ek doen 'n klomp sondes so op een slag. En wat doen Jesus? Hy sê, Vader, ja, dis Koos daarin. Maar moenie na sy sonde kyk nie. Kyk na die bloed wat ek gestort het, om hom vry te koop, om u kind te wees. Baie maklik. Dit beteken, ek kan nou maar lekker sonde doen wat Jesus pleit vir my. Allermins is dit wat mag gebeur, want, julle moet nou weet, ek lewe nie meer hier op die aarde nie. Ek lewe saam met Jesus. Ek is deel van sy liggaam hier op aarde, so in werklikheid, nou soos weer by hierdie prent wat nie lekker sin maak nie. Die gebou van my lewe word gebou op die fundament van Jesus se hemelvaart. En wat is hierdie gebou wat ek moet bou? Dit lees ons in Romeine 12. Daar lees ons dat ek myself moet oorgee as 'n lewende offer wat vir God aanneemlik is. In die ou tyd het hulle diere geoffer, hulle die dier doodgemaak, geslag, vleis gebrand, gebraai stuk daarvan ingeëet. Maar God soek nie dooie offers nie, God soek lewendige offers. Offers wat aan hom gewy is. Offers wat gebou word, nie op sukses wat ek in my werk behaal nie, nie op die adres wat ek het, die weelde wat ek het, dit wat ek in terme van talente het nie. Maar 'n offer wat gebou word, 'n huis, 'n geestelike huis wat gebou word op grond van Jesus se hemelvaart. Want dis waarna toe die hele wêreld op pad is. Die hele wêreld is op pad na die hiernamaals toe. Hierdie wêreld wat so vol gemors is, so vol ongelukkige dinge, so vol dinge wat ons nie kan verstaan nie. Hierdie wêreld wat so lyk of dit op die rand van 'n volgende wêreldoorlog is. Hierdie wêreld gaan gelukkig verby. Hierdie wêreld gaan verby en Jesus gaan terugkom om alles nuut te maak. Maar nou, in hierdie tyd, wat gebeur in hierdie tyd? In hierdie tyd is daar 'n klomp mense wat sê, die wêreld gaan dit nie maak nie. 'n Klomp mense wat tot hierdie besef kom, nou gaan hier groot oorlog kom. Ek het nuus vir hulle. Die nuus wat ek vir hulle het, die oorlog gaan nie kom nie. Daar gaan nie weer 'n nuwe oorlog en 'n nuwe menslike bedeling kom nie. God se koninkryk gaan kom. Ons het in die begin daaroor gebid. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied hier op aarde soos in die hemel. So nou moet God se koninkryk kom in plaas van dat hier 'n oorlog gaan kom. En hoe gaan God se koninkryk kom? Dis maklik. Die mense wat hulle lewens bou op Jesus se hemelvaart, met ander woorde, ek en jy. Ek en jy is die mense wat gaan sorg dat in hierdie slegte wêreld gaan God se koninkryk kom. Ons gaan hier leef as nuwe mense, mense wat nuut gemaak is. En Romeine 12, as julle nou nie volgende week die Pinksterbidure kan bywoon nie, gaan lees Romeine 12. Dis 'n baie besondere hoofstuk, dis een van die hoofstukke in die Bybel wat ek seker die beste ken, want daar word in detail vertel hoe ons as kinders van die Here in hierdie wêreld moet leef. As ons dit gaan uitleef, gaan God se koninkryk kom. En God se koninkryk, dis soos 'n veldbrand. Tog, die winter lê voor ons. Almal is weer bekommerd oor veldbrande, maar jy het 'n klein vonkie wat die droë, dooie gras aan die brand steek en dan versprei daar die veldbrand. So het jy een gelowige nodig tussen 'n klomp dooie mense, mense wat geestelik dood is omdat hulle nie die Here Jesus ken nie, omdat hulle nie aan God behoort nie. 'n Klein vonkie wat daardie mense se lewens aan die brand steek.
en God se koninkryk versprei soos 'n veldbrand. Dis wonderlik om te weet, die Here leef, dis wonderlik om te weet, ek leef saam met die Here. Dis ongelooflik om te weet, Jesus het opgevaar hemel toe. Daar is nou al een mens in die hemel. Jesus wat die menslike liggaam, wat hy gehad het hier op aarde, die verheerlikte liggaam, maar nog steeds 'n menslike liggaam, saamgevat het hemel toe. So die stories van die ewige lewe, die storie van die lewe na die dood, die storie van die opstanding van die vlees, al hierdie stories is beslis geen stories nie. Dis feite. Jesus se hemelvaart wys dit vir my. En daarom gaan ek Romeine 12 deurlees, ek gaan Romeine 12 uitleef, sodat God se koninkryk, hier waar ek is en hier op aarde, kan kom. Mag die Here ons seën daarmee, mag hy gee dat ons werklik waar sal skyn as sterre hier op aarde. Amen. Dankie Here Jesus dat U lewe en ek lewe saam met U. En dankie Here dat U opgevaar het hemel toe om vir my in te tree by die Vader, maar ag Here, die beeld van 'n hofsaak verduidelik dit vir ons. Maar dis nie eintlik nodig nie, want God is nie die regter nie, hy is my Vader. Hy is my Vader wat vir my liefhet, hy is my Vader wat sy seun gestuur het. So, as die duiwel of die bose of die mense wil aandring, ja, Koos is so 'n sondaar, daar moet reg en geregtigheid geskied, ja, dan gaan U hierdie hofsaak seker maar hou. Maar geregtigheid, U geregtigheid beteken, dat ek vrygespreek word, om in U naam tot U eer te mag lewe. Dankie vir daardie voorreg. Dankie Here dat ek 'n medewerker kan wees aan die uitbreiding van U koninkryk hier op aarde. Amen. Kom ons sing die baie mooi lied 488, helder skyn U lig. Ek wat deel kan wees van die mense wat God se lig hier op aarde uitdra. Helder skyn U lig vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien U is die lig. Mag U lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied vir die volke, 'n pryslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wêreld kan jubel oor U naam. Mag U lof hier deur ons klink, balsem bring herstel vir die wonde, 'n sagte salf vir die mense met hulseer, tot die hele wêreld kan sien dat U genees. Mag U troos hier deur ons bied, eer U woord gee hoop aan die nasies, 'n hart vol hoop om die volke te verbly, tot die hele wêreld kan glo dat U bevry. Mag U
gaan nou doen dit wat Numeri 6 sê, die priesters destyds moes gedoen het. Hulle moes God se naam op die volk lê, dan sal God hulle seën. Die Here sal julle seën en julle bewaar. Die Here sal sy blik op julle laat rus en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede hoor en aan julle vrede gee. Amen.